elkeen, is my altyd baie lekker om die persoonlik te groet. Jy weet ook dat ek laatkomers dan gewoonlik uitsluit en dis die 4 mense wat laat gekom het, wat ek nou spesiaal groet, die res van die ongegroet het. Ag, dis nie 'n verwyte nie. Ek voel ook nou nie vreeslik welkom vanoggend nie ten spyte van jou woorde, maar toe ek nou daar instap, waar hulle lekker koffie drink, toe moes ek nou hoor dat ek asseblief nie weer 'n lelike grappie moet vertel nie. Ek kan nie onthou in hierdie, hoeveel jaar is dit nou al, 40 jaar, wat ek hier kom, dat ek al ooit 'n lelike grappie vertel het. So as ek dalk iewers aanstoot gegee het oor die jare, want in hierdie vrou se hart, en sy kan nou anoniem bly, ek gaan haar nie by die naam noem nie, sal ek dan nou uiteindelik met 'n rustiger verhaaltjie kom vanoggend. So 3 weke terug lees ek hierdie mooi oggendgebed, en ek wil hierdie oggendgebed met julle deel. Die man staan in die oggend, en hy sê, Here, goeiemôre Here. Ek voel baie goed oor myself vandag, Here. Ek was nog met niemand lelik vandag. Ek het ook nog op niemand geskree nie. Ek was nog nie ongeskik met enige iemand nie. Ek het nêrens 'n onwaarheid vertel nie. Here, maar nou gaan ek opstaan, en dan moet asseblief die res van die dag saam met my wees. Ek het gedink, dis nogal heel besonder. Hoeveel van ons voel nie uiteindelik so goed oor 'n dag, en sien kans vir 'n dag, en ook om hier as gelowiges saam te wees vanoggend, dat ek hierdie verhaaltjie vertel, om van jou te vra, wees dan in hierdie moment. Wees hierdie laaste lied wat ons gesing het. Dat ons in hierdie oomblikke naby aan God sal ervaar. En dat die diepte van hierdie eenvoudige woorde ons elkeen aan die hart sal raak. In die omstandighede waarin jy jou vanoggend vind. Want ek gaan 'n teks gebruik, Jesaja, wat ons gewoonlik ken vir adventstyd. En ek gaan daardie teks uit Jeremia gaan ek vat, nie vir adventstyd nie, maar vir lydenstyd, oor ons elke dag se lewens, van lig en duisternis. Kom ons sluit die oë. Here God, in hierdie woorde van nader, steeds nader, is dit ons diepste versigtiging dat die elkeen van ons vanoggend in ons omstandighede sal omarm. Daar waar ons is, Here. Dat ons met hierdie verlange na vrede, daar waar onvrede is, na vreugde, daar waar onvreugdevolheid is, na lig, daar waar dit dalk baie donker is, dat U naby aan ons sal wees. Al sê ons dit dan net prevelend vanoggend en nie met oorgawe, Here. Of al kan ons selfs nie eers die woorde oor ons lippe kry nie. Wees naby aan ons. Amen. Ek groet in die naam van die Vader. Ek groet in die naam van die Seun. Ek groet in die naam van die Heilige Gees. Vrede vir u elkeen. Kom ons antwoord in die woorde van lied 200, daarvan die eerste 2 strofes op die groet van die Here. Yeah.
skriflesing vanoggend, skriflesing uit Jesaja kom, gaan ek ook die wetsvoorlesing uit Jesaja vat. Dis 'n gedeelte wat aansluit by Jesaja 9. Ek gaan lees vanuit Jesaja 1, daarvan vanaf vers 11 tot 17. Die opskrif van hierdie gedeelte is soos volg: leer om weer goed te doen. Die profeet verwoord hier die woorde van die Here. Wat het ek aan julle baie offers, vra die Here. Ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van voerbeeste. Die bloed van bulle en lammers en bokke staan my nie aan nie. As julle kom om voor my te verskyn, wie het julle gevra om my voorhoewe te kom vertrap? Moenie langer julle nuttelose offergawes bring nie. Ek het 'n afskuw van julle wierookoffers, nuwe maansfeeste, sabbatsvieringe, die uitroep van feesdae. Ek verdra nie feesviering met onreg saam nie. Julle nuwe maansfeeste en feesgetuie haat ek. Hulle is vir my 'n las. Ek is moeg daarvoor. As julle julle hande in gebed uitstrek, sal ek my oë vir julle toemaak. Selfs al bid julle baie selfs al bid julle hoe baie, sal ek nie luister nie, want julle hande is met bloed bevlek. Was julle, reinig julle, moenie voor my verskyn as julle verkeerd doen nie. Hou op met kwaad doen. Leer om weer goed te doen. Sorg dat daar reg geskied. Gaan die verdrukker teë. Laat reg geskied aan die weeskinders. Behartig die regsaake van die weduwees. Dis nie 'n lekker gedeelte om te lees nie. Ek was eintlik maar terughoudend om dit te lees. Maar al wat hierdie gedeelte op 'n baie konkrete wyse wil sê is, bedink die goeie. Moet nooit ophou om goed te doen aan ander, om daar te wees vir ander, om in jou eie optrede eerlik en opreg te wees. Dis wat hierdie gedeelte vra. Want dit is wat van ons as gelowiges gevra word. Terwyl ons so sit, kom ons sing lied 265, daarvan die eerste en die tweede strofe. Bely dan ons geloof in die woorde van Sheila Cousins vanoggend. Ons bring hierdie woorde na God as die bron van alle goed.
Here, ek glo in U. Versterk my geloof. Ek vertrou op U. Versterk my vertroue. Ek bemin U. Laat ek U nog meer bemin. Ek is spyt oor my sondes. En hier beteken dit ek is spyt dat ek soms nie altyd fokus op U nie. Dat ek nie altyd omgee vir ander mense nie. Dat ek dalk net aan my eie belange dink. Ek is spyt oor my sondes. Verskerp my spyt. Ek aanbid U as my eerste begin. Ek verlang na U as my laaste einde. Ek loof U as my gedurende hulp. Ek roep U aan as my liefdevolle beskermer. Laat U wysheid my lei. Korrigeer my met U regverdigheid. Vertroos my met U genade. Beskerm my met U mag. Ek gee U my gedagtes, ook vanoggend. Gaan later in die erediens ook vra dat U gedagtes, net soos hierdie oomblik vanoggend, dat U gedagtes vir die Here sal gee. Laat hulle oor U wees. My woorde, dat hulle U in gedagtes steeds hou, my dade, dat hulle my liefde vir U mag weerspieël, my lyding, om verduur te word tot U groter heerlikheid. Ek wil doen wat U van my vra, soos U dit vra, solank U dit vra, omdat U dit vra. Kom ons sluit die oë. Here, hoe wonderlik was dit om saam as 'n geloofsgemeenskap te bely dat ons diepste versigtiging vanoggend is na U nabyheid. Here, in ons diep weerloosheid van elke dag, sal net soveel geleenthede wat oorrompelend tussen ons en U kom. Waar ons diepste verlange is dat U elkeen van ons in die liefdevolle genadige hand sal vashou. Ons wil U loof en prys daarvoor. Ons wil U nabyheid in ons elke dag se lewe op so wyse ervaar, dat dit vir ons krag sal gee vir môre en vir oormôre. Maar Here, in hierdie oomblik, vir vandag, dat ons dit vandag sal ervaar, dat ons deur hierdie dag heel sal kom, dat die diep lewensspartelinge uiteindelik ook op een of ander wyse, wat ons nie altyd verstaan hoe nie, maar dat U dit sal omarm, en dat ons vir vandag sal kan sien. Breek dan hierdie woorde oop. Die woorde wat vanoggend gaan oor lig en duisternis en oor lyding. Amen. Die gedeelte wat ek gaan voorlees kom uit Jesaja 9. Soos ek gesê het, is 'n teks wat ons almal ken in adventstyd. Dis 'n teks wat ek vanoggend vir lydenstyd gaan gebruik. Ek lees Jesaja 9 van vers 1 tot 6. Die volk wat in donkerte geleef het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. Die wat nie meer 'n nasie was nie, baie gemaak, hulle blydskap groot gemaak. Hulle het hulle in U teenwoordigheid verbly, soos mense bly in die oestyd. Soos hulle juig wanneer hulle die buit verdeel, soos die dag toe Midian verslaan is, het U die juk verbreek wat op die volk gedruk het. Die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle gedryf is, elke soldate skoen wat in die oorlog gebruik is, en elke uniform wat met bloed bevlek is, sal verbrand word, deur die vuur verteer word. Vir ons is 'n seun gebore. Aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors.
Sy heerskappy sal uitbrei, en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige, sorg. Ek lees tot sover. Gemeente van die Here Jesus Christus, ek gaan 3 vrae met julle deel. 3 vrae. En ek hoop die eerste vraag gaan jou sommer klaar irriteer. Die ander 2 nie. Maar die eerste vraag. Want die eerste vraag is, waar kom ons aan die woordjie God? Die tweede vraag gaan wees, wat word in hierdie teks bedoel met lig en duisternis? En die derde vraag gaan wees, wat beteken dit? 'n Boodskap oor lig en duisternis in lydenstyd. Die eerste vraag. Nou dalk is jy nou nie so opgewerk vanoggend oor my eerste vraag nie, dankie. Dan gaan ek saam met jou vir 'n oomblik daar gaan, waar kom ons aan die woordjie God? Die een vir wie ons gevra het, God, om steeds naby aan ons te wees. In elkeen van ons liedere, om in die nabyheid van God te kom. Nou, hoekom sal ek op hierdie mooi Sondag, wat jy die moeite gedoen het om kerk toe te kom, nou na so 'n vraag moet luister? So 'n onsinnige vraag. Ek sal jou irritasie verstaan. Maar dan wil ek graag vir 'n oomblik vir jou uitnooi, agter hierdie woord, in hierdie woord, sit daar iets baie besonders. Maar kom ons vra eers, waar kom die woord vandaan? Want as ek nou vir julle die Hebreëse Bybel, die Ou Testament of Eerste Testament, en die Nuwe Testament, of die Tweede Testament, nou julle sou gebring het, dan sou ek vir jou gevra het, wys vir my waar kom die woordjie God in die Bybel voor, die Hebreëse, oorspronklike teks, en die Griekse teks. Ek sal vanmiddag 4:00 as jy begin soek, sal ek vir jou sê, toe maar, hy is nie daar. Hou nou op met soek. Maar kan ek voor die tyd vir jou sê, jy gaan dit nie daar kry nie. Jy gaan dit wel as jy die Afrikaanse Bybel oopslaan, en jy begin by bladsy 1, gaan jy dit van die eerste bladsy tot die laaste bladsy kry. So wat's die big deal? Die woord wat in Hebreëus, of woorde, en die woorde in die Nuwe Testament, ook in die Latynse vertaling van die Bybel, Septuagint, word ander woorde gebruik. Ons leer God daar ken as Elohim. Ons leer God daar ken as Adonai. Ons leer God daar ken as Yahweh. Ons leer God as Theos, Deus. Dis die woorde wat in die Bybel in die oorspronklike tekste gebruik word. En waar kom ons aan daai woordjie? Ons weet nie. Ons weet nie. Daar's vreeslike baie navorsing hieroor gedoen om uit te vind, nou waar kom hierdie woordjie vandaan? En die beste, die mees oortuigende antwoord, kry ons in 'n Sanskrit teks. Dis 'n Indiese teks. En dat dit 'n Indo-Germaanse woord geword het. Nou vir jou verduidelik. Wees 'n bietjie geduldig. So uit 'n 5de, 6de eeuse Sanskrit teks kry ons 'n stamvorm, die woordjie Goat. Ek spreek dit nie heeltemal reg uit nie, my Indies is nie so goed nie, maar Goat. En hierdie woord is opgeneem binne die Duitse taal, 'n Indo-Germaanse woord, en is dit in Engels vertaal as God. Maar is heel eerste in Duits vertaal met die woordjie God. En deur hierdie Duitse taal God, het ons die woordjie via die Nederlands ook gekry van God. En dis die woord wat ons gebruik vir die vertaling
van elkeen van daardie woorde in die Ou en die Nuwe Testament. Nou wat beteken hierdie woordjie? Daar's 'n hele klompie aan hierdie stamvorm Goat, is daar 'n hele klompie betekenisse. Maar die twee wat vir my die belangrikste is en uitstaan uit hierdie Sanskrit teks. Dit beteken die een wie ons aanroep. Die een wat lig gee. Die een wie ons aanroep. Die woordjie God beteken die een wie ons aanroep op die een wat dit lig maak. Kom ons gaan nou na die tweede vraag. Ek hoop jy het nou 'n antwoord op die eerste vraag, want ek gaan terugkom daarna. Op die tweede vraag. Wat sou hierdie lig en duisternis beteken in hierdie teks wat ter sprake kom? Ek dink elkeen van ons het 'n goeie intuïtiewe aanvoeling vir lig en duisternis. Ek het 'n goeie idee waaroor dit sou gaan. Lig en duisternis gaan oor goed en sleg. Lig gaan uiteindelik oor iets soos hoop, insig en verstaan, genesing. Ek kan so aangaan, hierdie is 'n ryk term wat in ons elke dag se lewe vir dit wat goed is, op een of ander wyse dit wil beskryf. Insig, hoop, genesing, iets moois, iets goeds. Duisternis gaan oor dit wat sleg is, oor dit wat afbreek, oor dit wat uiteindelik konflik bring, oor dit wat uiteindelik lelik is, wanhoop in ons lewens teweeg bring, stikkend maak. Goed en sleg, lig en duisternis. Dit is die intuïtiewe aanvoeling wat ons uiteindelik daarmee saam het. En so is dit ook in hierdie teks in Jesaja. Dit word konkreet benoem. Wanneer dit gaan oor lig en duisternis, dan gaan dit oor die dreigende ballingskap. Hierdie volk staan op die punt om weg te voer te word na 'n ander land. Dit gaan oor vervreemding van God. En alles is sleg en de mekaar en verwarrend. En vir 'n oomblik het ek gedog, ek moet net seker maak, ek lees nie die koerant Netwerk 24 vanoggend. Nee, ek is besig om Jesaja te lees. Want ek het ook nogal so voel gekry, alles is sleg de mekaar en baie verwarrend by ons ook. Maar dis erg. In 'n voorafgaande gedeelte in Jesaja 5, word daar gesê het, die diepte van die sleg was, dit wat goed is, word sleg gemaak. En dit wat sleg is, word goed gepraat. Dit was moedbrekende omstandighede. Dit was uiters ontstellende en 'n ontnugterende de mekaarspel waarin hulle uiteindelik hulle bevind. En dit staan oor hierdie kontras van God as lig en die een wat nie alleen ons aanroep nie, maar ook ons tegemoet kom om lig te maak. En nou wil Jesaja in die woorde van God vir hulle sê, die een wat lig maak, die een wat ons aanroep, moenie dit in julle lewens verpas nie. Moet julle nie uiteindelik op so 'n wyse lewe dat julle dit ignoreer nie, want weet jy, om in daardie lig te lewe, bring lewensblydskap, bring genesing, bring troos. En dit is die konkrete ervaring van God se teenwoordigheid in hierdie omstandighede waarin julle bevind. En dan sê Jesaja 9, hulle het 'n lig gesien. En hierdie lig word uiteindelik op 'n aangrypende wyse beskryf in die name van 'n persoon. Miskien net so dikwels in Adventstyd, dan word daar gepraat van, dis die een wat uiteindelik met sy teenwoordigheid vir julle 'n raadsman gaan wees, 'n vredevors gaan wees. In hierdie omstandighede wat julle nou ervaar, is dit die een waarin julle vreugde weer sou kon vind, want jy vind dit in oestyd.
Ek weet nie, julle wat hier in die Mielielande is, sal op 'n besondere wyse dalk met hierdie woorde kan identifiseer. Nie alleen in oestyd nie, maar ook in politieke verligting. En dit is wat hierdie persoon vir julle gaan beteken. En dit was die fokus van hierdie spesifieke lig. 'n persoon. 'n persoon wat bevryding gaan bring. Dalk het jy dit nog nie gehoor nie. Maar daar het toe so 'n persoon gekom. Cyrus, koning Cyrus van Persië. Hy was vir hulle hierdie onmiddellike lig. Hy het daardie volk, enkele jare daarna, het hy uit hulle ballingskap terug laat gaan na hulle land toe. Konkreet is hierdie gedeelte in die geskiedenis vervul. Maar 500-600 jaar later lees hulle weer hierdie gedeelte, maar nou lees hulle dit anders. Want nou ervaar hulle in die lewe en sterwe van Jesus Christus opnuut 'n lig, wat op 'n totaal nie politieke wyse vir hulle betekenisvol wil wees. En dis wat ons ook ervaar. 2700 jaar later bely ons dit ook, en nou wil ek dit van toepassing maak vir oggend, op hierdie maart maand van 2026, dat ons ook 'n diep behoefte aan lig het. Dat hierdie een wie ons aanroep, en hierdie een wie ons in Jesus Christus as 'n lig ervaar, dat hy op besondere wyse weer vir ons hoop sal bring, genesing sal bewerkstellig. Ons omstandighede gaan ek nie eers hier probeer uitspel nie. Ek is nie eers al by die 3de sin as ek daaroor praat van ons Suid-Afrikaanse en baie van ons persoonlike omstandighede nie. Dan is ek klaar depressief en dan moet ek 'n ekstra klompie medisyne gebruik vir die res van daardie dag. Dis buitengewoon swaar. Dis buitengewoon moeilik. Dis uiters verwarrend. Ons word so dikwels op soveel verskillende wyse van ons vreugde beroof. Daarom bely ons vanoggend saam. Here, ons roep U aan. Ons vra van U lig, genesing, krag, sterkte, hoop, dat ons dit kan lewe. Ek wil met 'n beeld afsluit. Gaan bietjie langerig in die beeld praat, oor die beeld praat. Dis hoekom ek nou al die beeld noem as 'n afsluiting. As jy gedink het, hierdie goed is soms ver van ons lywe af, is dit soms onder ons oë en ons weet dit nie. Ek aanvaar die meeste van julle ken die bordspel skaak. Al ooit gevra, waar